Ek weet nie van julle nie, maar in hierdie seisoen geniet ek my kinders verskriklik baie. Verlede Sondagoggend, net so toe ons vir Iska wakker maak op Moedersdag, gee iemand sy briefie vir haar en sy raak bewoe. En hy kyk haar so en sê, 40 is duidelik nie eenvoudig nie. Maar ek wil vir julle sê, in hierdie lekker tye is ons ook daar om jou kind te bedien. So ek wil jou nooi om seker te gaan maak hoe laat jou kind se Zoom is en kry jou kind daar. Dit is regtig so 'n goeie belewenis, selfs vir hulle ook. In hierdie seisoen wil ek jou bemoedig met die volgende 2 woorde wat in my hart opkom as ek dink aan gee. Eerste is geloof en tweedens gehoorsaamheid. En ek wil jou nooi om waarlik in geloof te gee, maar ook gehoorsaam te wees aan dit wat die Here op jou hart plaas. Ons wil graag saam met jou bid, of dit persoonlik is, of dit vir jou familie is, of dit vir jou besigheid is. Ons wil jou ondersteun en ons intercessors is reg om saam met jou te bid. Jy is welkom om jou gebedsversoek te stuur na fg@doxa.org. Ons gaan nou saam aanbid en ons gaan begin vanmôre met die lied Move. En ek wil jou nooi om saam met my op te staan. En mag die Here nie net ons harte vandag beweeg nie, maar mag ons oorgaan in aksie om sy liefde te deel. So faithful, a hope that's able to work through us. So let the glorious praises rise as we move, as we go to release your endless love. It won't cease, it won't stop. Love that's never given up. Your power, it works in us. So let the glorious praises rise. Let the glorious praises rise as we move, as we go to release your endless love. It won't cease, it won't stop. Love that's never given up. Love, it won't cease, it won't stop. Love that's never given up. Hold us, hold us. So let this be our worship. We surrender all we are. Let every generation sing. Let this be our worship. We surrender all we are. Let every generation sing. Let this be our worship. We surrender all we are. Let every generation sing. Love that's never ending. Love that's everlasting. Let every generation sing. Let us sing. 'Cause as we move, as we go to release your endless love, it won't cease, it won't stop. Love that's never given up. As we move, as we go to release your endless love, it won't cease, it won't stop. Love that's never given up. Hold us, hold us. So let this be our worship.
Ons is in week 4 van die reeks oor Handelinge, genaamd Handomkeer. Laasweek het Etienne met ons gekuier oor Paulus se lewe wat so verander is. Toe hy tot bekering gekom het, het sy lewe radikaal verander. Hy het verander van 'n vervolger van Christene na 'n navolger van Christus. En nog meer, hy het 'n maker geword van volgelinge van Christus. Vanoggend wil ek met ons kyk oor die impak van Paulus se lewe. Paulus was 'n city changer. Ons lees oral in Handelinge hoe die radikale transformasie van mense se lewens plaasgevind het. Maar ons lees ook hoe kulture en stede radikaal getransformeer is. Paulus is 'n city changer, ek en jy is ook city changers. Paulus het nie sommer na die beste stad toe gegaan nie. Hy het na die stede toe gegaan waar die Heilige Gees hom gelei het. Strategiese stede. Die woord het versprei van stad tot stad en soos wat dit by die stede uitgekom het, het daar iets gebeur in daai stede. Elke stad het amper 'n redemptive calling. Daar's iets uniek aan 'n stad. Net soos wat Johannesburg nie dieselfde is as Kaapstad nie, is Durban ook nie dieselfde as Pretoria nie. Daar's iets uniek in elke stad. Ons sien dit in elke stad raak aan die kultuur wat dominant is in daai stad. As ons kan weet wat dit is, gee dit vir ons 'n sleutel om dit te kan oopsluit. Ons kan die geestelike klimaat van 'n stad verander as ons weet wat die sleutel tot daai stad is en ons bring God se liefde en sy heerskappy in daai omgewing in. Dit is amper asof ons die hart van die stad kan oopsluit. En as ons dit doen, verander ons 'n stad se kultuur. Dan bring ons God se heerskappy, sy heerlikheid in daai omgewing in. Kyk saam met my vandag na 4 stede in die boek van Handelinge. In elke stad gaan ons stil staan by wat het Paulus daar gekry? Wat het hy reeds gevind in die stad? Wat was kenmerkend aan die stad? Wat het hy daar gelaat? Met ander woorde, wat het hy daar gevestig? Dan gaan ons ook kyk na hoe lyk 'n moderne stad? Wat 'n stad in ons tyd kan dalk dieselfde wees? En dan is die laaste een natuurlik, hoe raak dit my en jou? Wat is ons rol en wat leer ons daaruit om ons stad te beïnvloed? Nou die 4 stede wat ons nou gaan kyk is Antiochië, Filippi, Athene en Efese. Die COVID-19 krisis gee vir ons eintlik die geleentheid om ons stad ook te kan herdefinieer, om ook iets nuuts te kan kom vestig in ons stad. En ek wil jou vra, soos wat ons na hierdie 4 stede kyk, maak jou hart oop en hoor by die Here, wat is jou rol en wat kan jy leer uit hierdie stad uit en dat jy kan agterkom wat moet jy doen in ons stad. Nou die eerste stad wat ons nou gaan kyk vanoggend is Antiochië. Nou Antiochië was een van daai stede gewees is in Turkye. Dit was die poort tussen die ooste en Europa gewees. En as jy na Antiochië kyk, dan sal jy agterkom, dit was 'n multikulturele stad. Want dat mense van reg oor die wêreld het daar by mekaar gekom. En dit is 'n unieke stad gewees. Nou een van die kenmerkende dinge wat ons agterkom van Antiochië is dit was die 3de grootste stad in die Romeinse Ryk. Na Rome en Alexandrië was dit Antiochië gewees. Ons lees van Antiochië deurlopend in die boek van Handelinge. En ek wil vir julle 'n gedeelte lees in Handelinge 11, hier van vers 25 tot 26. Barnabas is daar na Tarsus toe, om vir Saulus te gaan soek. Toe hy hom kry, het hy hom Antiochië toe gebring. En so het dit gekom dat hulle 'n hele jaar lang saam in die gemeente gewerk en 'n taamlike klomp mense onderrig het. In Antiochië is die gelowiges die eerste keer Christene genoem. In Handelinge 13 lees ons weer verder dat dis die omgewing waar Paulus hande op gelê is en hy en Silas is gestuur om die evangelie te gaan verkondig. Daar 3 sendingreise uit Antiochië plaasgevind. So, is vir my ook interessant dat dit Antiochië was en nie Jerusalem nie. Sien, want dit gaan nie meer oor 'n plek nie, dit gaan oor Christus. Waar Jerusalem die verteenwoordiging was van waar God was, kom Paulus en hy wys vir ons iets nuuts. Kom lees ons iets nuuts in Handelinge raak. Dit gaan nie meer oor Jerusalem nie. Dit gaan nou oor Christus. Dis hoekom hulle ook Christene genoem word, want daai Christene het oor die wêreld gegaan en die evangelie gaan verkondig. Sint Ignatius, ons het al baie van hom gehoor, hy is die ou wat die stelling gemaak het is, God is most glorified when man is fully alive. Hy was die biskop van Antiochië gewees. 'n moderne stad kan dalk Dubai wees. Dubai is ook in die Midde-Ooste, maar soveel mense beweeg deur Dubai.
Maar die kultuur van die wêreld word ook in 'n mate gevorm deur wat nou in Dubai gebeur. Ek dink ook in ons konteks kan dit net sowel Pretoria wees. In ons as Doxa het ons begin in Pretoria en ons is nou al in 7 stede. Die evangelie wat ons verstaan het hier begin en ons het dit nog verder gevat in die roeping wat die Here vir ons gegee het. My vraag vir jou is, waar en vir wie het die Here jou geroep? Daar waar jy nou is. Gebruik die Here jou daar ook om sy kultuur, sy koninkryk te vestig? Sien, die wêreld het eintlik klein geword. Eens omdat die spoed van vervoer so vinnig geraak het, maar nog meer is dit as gevolg van die internet. Elkeen van ons het nou die kapasiteit en die vermoë om die evangelie vanuit ons huise uit te verkondig. Ons tweede stad is Filippi. Dit was 'n handelsstad gewees. Dit was op een van die roetes van die Romeinse ryk waar die militêre magte moes langs beweeg. Dit was 'n welvarende stad. Dit was ook naby goudmyne gewees en die boerderybedryf was groot in daai omgewing. Ons lees baie daarvan in Handelinge 16, spesifiek oor wat het in Filippi gebeur. Dis daar waar ons raak lees van Lydia. Lydia was 'n besigheidsvrou en toe sy hierdie goeie nuus hoor, het sy tot bekering gekom, maar dit is vir my so mooi, sy en haar hele huishouding is gedoop. Nie net sy nie, maar almal wat vir haar gewerk het saam met haar hierdie goeie nuus ontvang. Dis ook in die stad van Filippi waar ons lees van die slaaf, die meisie wat 'n waarsêer was en hoe Paulus moeg geraak het vir die heeltyd wat sy net goed gesê het en hy spreek dit aan en hy dryf die demoon uit haar uit en ons weet natuurlik haar eienaars het glad nie daarvan gehou nie, want sy het vir hulle geld gemaak. En toe is Paulus en Silas in die tronk gegooi en dan lees ons hoe hulle God aanbid het in hierdie tronk en daar kom 'n aardbewing en die deure van die selle gaan net oop en daar skrik die tronkbewaarder en hy wil sommer sy eie lewe neem. En Paulus kom na hom toe en sê, nee, moenie dit doen nie. En wat Paulus ook doen is, hy lei hom na die Here toe. Hy lei nie net die tronkbewaarder na die Here toe nie, hy lei sy hele gesin na die Here toe. Elke geleentheid wat hom voorhou, elke geleentheid wat ons pad langs kom, is 'n geleentheid om die goeie nuus met iemand te deel. Ons moet elke geleentheid aangryp. New York as 'n wêreldstad kan dalk ook Filippi wees. Maar in ons konteks kan dit ook Johannesburg wees. Daai handelsstad. Lydia het nie net tot bekering gekom en het daar gelaat nie. Ons lees ook dat vir Lydia vir Paulus en Silas versorg het. Lydia en haar huishouding het ook baie vrygewig geraak en hulle het Paulus in sy sendingreise ondersteun. Sien, Lydia het nie net haar besigheid gebruik om Paulus te ondersteun nie, sy het haar besigheid gebruik om die kultuur van die besigheidswêreld te verander met vrygewigheid. En dan lees ons ook natuurlik van die slaaf. Paulus en Silas kon stil gebly het, maar hulle was onverskrokke in hulle geloof en hulle was bereid om die konflik te vat wat daarmee gepaard gegaan het. Want hulle was bereid om die waarheid eerder te bring. Hulle was bereid om daai slawe meisie vry te maak, because we are called to set the captives free. Elke geleentheid wat ons het, is daar. Ons is 'n family on mission. We are called to restore what is broken. Hoe dink jy oor die besigheidswêreld? Wat sien jy as jou rol om 'n verskil te maak in jou werksplek? In Handelinge 17 lees ons van Athene. Nou ek en Carol Ann het al die voorreg gehad om Athene te besoek. En ek kan vir julle sê, dit was amazing. Ons het net foto's geneem. Daar's soveel asemrowende tempels en mirasies wat nog oorgebly het van die ou Griekse stad Athene. Ek kan my net indink toe Paulus daar was. Hy was seker soos 'n Japaneese toerist gewees. Hy het net snappies geneem die hele tyd. Want daar's soveel te sien. Alles was net groot en dit was majestic en daar was soveel kennis. Daar was biblioteke gewees wat al die kennis van die wêreld bymekaar gehad het. Sien, Athene was die stad wat bekend was vir kennis. Dis waar die filosowe uitgehang het en gedagtes met mekaar gedeel het. En Paulus het dit ook geraak gesien. Toe hy so rondloop, toe kom hy agter, hier is 'n stad wat eintlik besorgd is oor kennis en hy gebruik daai oomblik. En wat hy doen is, hy gaan na die Areopagus toe. Dis 'n plek in Athene waar kennis gedeel word, waar filosowe bymekaar kom en hulle antwoord vra en hulle kom maak groot stellings sodat die mense kan luister. En 2000 jaar terug
het Paulus op die Areopagus gaan staan en 'n boodskap gebring. Ek het daai boodskap gelees 28 jaar terug in Handelinge 17 en ek het in daai boodskap Christus vir die eerste keer ontdek. Dit het gemaak dat ek my lewe vir Jesus gegee het. 28 jaar terug. Vandag praat Paulus nog steeds met ons deur daai gedeelte in Handelinge 17. Maar toe Paulus ook so deur Athene geloop het hy regtig ontstig geraak as gevolg van al hierdie afgode. Maar hy het nie net dit gehoor nie, hy het eintlik iets omtrent dit gedoen. Hoor gou wat het hy gesê vir die mense op die Areopagus en ons lees daarvan in Handelinge 17 vers 22 tot 28. Paulus het toe in die middel van die Areopagus gaan staan en gesê: Atheners, ek sien dat julle in alle opsigte baie godsdienstig is. Terwyl ek deur die hele stad geloop en kyk na die plekke waar julle aanbid, het ek ook 'n altaar gekry waarop geskrywe staan: aan 'n onbekende God. Nou ja, wat julle aanbid sonder om daarvan kennis te hê, verkondig ek aan julle. God wat die wêreld met alles wat daarin is gemaak het. Hy is die Here van die hemel en die aarde. En hy woon nie in tempels nie. Net om te noem, as jy op die Areopagus staan, reg langs die Areopagus, is die groot tempels. 2 massiewe tempels wat uitkyk op Athene. En wanneer hy hierdie stelling maak, sê dit vir die mense, hier's 'n God wat groter is as daai tempels. Wat die wêreld en alles daarin gemaak het. Hy is die Here van hemel en aarde. Hy woon nie in tempels wat deur mense gemaak is nie. Hy het ook nie nodig dat mense hom versorg nie. Inteendeel, dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. Uit een mens het hy al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon. Hy het bepaal hoe lank hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. God het hulle gemaak om hom te soek, al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enige een van ons af nie. Want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Of soos party van julle digters ook gesê het, ons stam van hom af. Paulus het 'n Christus gesentreerde wêreldbeskouing kom vestig in 'n omgewing waar mense 'n verwronge beeld gehad het van wie God is. Hy het vir hulle 3 dinge oopgebreek. Eerstens het hy vir hulle gewys dat God nie deur mense gedien word nie. God is die skepper van alles. Hy's groter as wat ons ooit kan dink of verstaan. Tweedens het hy vir hulle kom wys wie die mens is. Wat is die oorsprong van die mens? Wat is die identiteit van die mens? En daai oorsprong en identiteit word ook in God gevind. Daardeur sê hy ook vir hulle iets, dat alle mense is dieselfde, want ons het almal dieselfde oorsprong. En dan die derde ding wat hy ook vir hulle kom vertel het, en ons lees bietjie later daarvan in Handelinge 17, is die dringendheid van die evangelie. Want daar kom 'n oordeel en ons het 'n verantwoordelikheid om elke mens te draai na Christus toe. Nou Paulus het met mense in hulle kultuur gepraat. Hy het dit nie te veel geag om af te beweeg na hulle omgewing toe nie. Hy het dit nie te veel geag om uit te vind wat gaan werklik aan in Athene nie. Wat maak die mense se harte klop? En op daai vlak het hy met hulle begin praat. En hy het vir hulle gesê, kom ek vertel vir julle, kom ek openbaar vir julle ietsie nog meer, nog iets mooiers as wat julle reeds soek. Paulus was 'n city changer. Hy was bereid om die stad aan te vat. En ons kan dit sien in die jare daarna, hoe het daai stad werklik verander. 'n moderne stad kan dalk Londen wees. Jy weet, daar waar die groot universiteite soos Cambridge en Oxford is. 'n wêreldstad wat 'n impak maak in die kennis en hoe mens dink. Maar ek dink in Suid-Afrika kan dit ook Pretoria wees. Daar waar Unisa is, Tikkies is hierso, Tshwane University of Technology is hierso, daar's soveel ander opleidingsinstansies ook in Pretoria. Hierdie is 'n basis waar mense se denke gevorm word, waar mense se wêreldbeskouing gevorm word. En ons het 'n geleentheid om dit te kan impakteer. Dit kan ook nou in jou huis gebeur. Ons het die voorreg vir homeschooling. Wel, party mense dink dalk dis nie 'n voorreg nie, maar dit is verseker 'n geleentheid waar ons ook ons kinders 'n Christus gesentreerde wêreldbeskouing in elke vakgebied kan leer. Gryp dit aan. Moenie dat ons hierdie geleentheid mis nie. Het ons werklik 'n Christus gesentreerde wêreldbeskouing? Kyk ons na die wêreld en alles wat ons doen vanuit die perspektief dat die God die skepper is, dat Christus vir ons gekom het en dat elkeen van ons 'n lewe in hom kan vind.
Ons het die voorreg om ons kultuur te kan verander. Ons het die voorreg nou met COVID-19, waar ons 'n nuwe kultuur kan definieer, waar ons 'n nuwe kultuur kan vorm in ons stad, en elkeen van ons moet dit aangryp. Efese is die 4de stad wat ons na kyk. Efese was 'n baie belangrike stad, want dit was aan die einde van die Asiatiese karavaanroete. Dit was ook 'n hawestad gewees, wat toegang gegee het van Rome na hierdie stad toe, maar dit was ook 'n stad met soveel verskillende kulture, en omdat daar soveel kulture was daar ook soveel afgode gewees. Dit was vol afgodstempels gewees. En een van hierdie tempels was die tempel van Artemis. Dit is ook bekend as die tempel van Diana. Nou, daai tempel alleen verteenwoordig soveel goed. Hierdie stad was bekend vir een wat plesiere nagejaag het van hulle eie selfgemaakte gode. Hulle het gesoek om hulle self gelukkig te maak. Nou, toe ek 'n jong man was, het ek ook nogal gehardloop na ervaring toe, na alles wat lekker kan wees. Maar niks kan hierdie begeerte in ou vul, wat gemaak is vir God se gees nie. Net God kan dit vervul. Nou toe Paulus in Efese aankom, het hy reeds 'n paar disippels daar gevind. Nou hierdie disippels het niks van die Heilige Gees geweet nie, en hulle was nog gedoop met die doop van Johannes. So toe Paulus daar kom, het hy hulle dadelik van Jesus vertel, en hulle is gedoop in die naam van Jesus, en dan lees ons hier in Handelinge 19 vers 6. En Paulus het hulle die hande opgelê, en die Heilige Gees het op hulle gekom, en hulle het met tale gespreek en geprofeteer. Toe Paulus in Efese aangekom het, was daar net 'n paar disippels, maar hy het 2 jaar lank daar gebly. Hy het vir hulle die woord oopgebreek, en met die krag van die Heilige Gees, lees ons dan in Handelinge 19 vers 10, die impak daarvan. En dit het 2 jaar lank geduur, sodat al die inwoners van Asië die woord van die Here Jesus gehoor het. Hulle het dit gehoor, Jode sowel as Grieke. Die hele Asië was blootgestel aan die evangelie oor 2 jaar se tyd in Efese. Nou, 'n moderne stad vir my kan dalk Hollywood wees. Ja, dis 'n plek wat net na plesier najag en ook eintlik 'n valse realiteit probeer skep, iets soos die Marvel Universe. In Suid-Afrika kan dit dalk dele van Kaapstad wees. Ook toe Paulus in Efese was, daar was towenaars gewees. En toe hulle die evangelie hoor, was hulle so omgekeer van hulle wee, dat hulle alle boeke verbrand het. Elkeen van ons het ook 'n geleentheid om hierdie waarheid te kan deel. In Suid-Afrika is daar baie voorvaderlike aanbidding. Maar wanneer ons die evangelie bring, wanneer ons die goeie nuus bring, dan kan ons dit ook stop. En ons kan die mense draai na wie Jesus werklik is. En hulle ook vrymaak om ingesluit te word in hierdie lewe saam met Christus. Maar is die krag van die woord van God, is die krag van die Heilige Gees deel van ons elke dag lewe? En ek wil ons challenge. Kom ons begin leef met die wete dat die woord die waarheid is. Kom ons begin leef gelei deur die krag van die Heilige Gees, want so sal ons stad verander. Paulus het disippels, hy het city changers agtergelaat in elke stad. Handelinge 17 en ek lees vir ons in die ESV in vers 6. They dragged Jason and some of the brothers before the city authorities, shouting, "These men who have turned the world upside down have come here also." Hulle het die wêreld omgekeer, handomkeer het hulle stede verander. Elkeen van ons is ook city changers. Oral waar Paulus gegaan het, het hierdie city changers agtergebly. City changers soos Lydia en haar huishouding, soos die tronkbewaarder en sy gesin, soos die slaafmeisie wat vrygemaak is, soos die geleerde mense in Athene, soos die kraggevulde, Heilige Gees vervulde disippels in Efese. So ook vir ons. Ons is dalk nie geroep om apostels soos Paulus te wees en die hele wêreld vol te gaan nie. Ons kan dit in elk geval nie nou doen in lockdown nie. Maar ons is nie geroep om dit te doen nie. Dalk is ons geroep om in die stad waar ons is, hierdie verskil te wees. Ons is geroep om city changers te wees, om 'n nuwe kultuur te kom vestig. Die vraag is, wat is jou rol daarin? Hoe sal ons stad lyk nou tydens COVID-19 en hoe gaan ons stad lyk daarna? Wat gaan ons vat? Hoe gaan ons hierdie stad in besit neem? Let's turn our city upside down. Kom ons keer ons stad handomkeer. See, a city is changed by city changes. Kan ek vir ons bid? Here, dankie dat ons na U toe kan kom.
En Here, soos wat U ons in hierdie stad geplaas het, met 'n spesifieke doel, en 'n spesifieke tyd, met 'n spesifieke roeping, Here, sal U vir ons wysheid kom gee. Sal U ons oë oopmaak, om te kan sien wat elke area is, wat ons moet aangryp, elke area wat ons moet beïnvloed, daar waar ons die kultuur moet verander. Maar Here, sal U dit kom doen, deur die krag van U woord, wat U vir ons oopbreek. Here, die krag van die Heilige Gees, wat vir ons insig gee, wat vir ons laat funksioneer in die bonatuurlike. Here, sodat mense ook kan sien, dat U is God. Dankie vir Pretoria. Here, ek wil ook bid nou vir elke persoon wat dalk angs beleef en onsekerheid beleef. Here, sal U vrede oor hulle kom. Here, die wete dat U ons geroep het en dat ons 'n missie het. Geef ons ook die wete dat U ons sal bemagtig om dit te doen. En ons vind ons rus in U. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil jou nooi om saam met my hierdie lied te sing, God of Revival. Dat hierdie revival in ons stad, hier in Pretoria sal kom. Seen what you can do, oh God of wonders. Your power has no end. The things you've done before, in greater measure, you will do again. We've seen what you can do, oh God of wonders, your power has no end. The things you've done before, in greater measure, you will do again. There's no prison wall you can't break through, no mountain you can't move. All things are possible. There's no broken body you can raise, no soul that you can't save. All things are possible. The darkest night, you can light it up. You can light it up. Oh God of revival, let hope arise. Death is overcome. You've already won. Oh God of revival, you rose in victory, and now you're seated forever on the throne. So why should my heart fear what you've defeated? I will trust in you alone. There's no prison wall you can't break through, no mountain you can't move. All things are possible. There's no broken body you can't raise, no soul that you can't save. All things are possible. The darkest night, you can light it up. You can light it up. Oh God of revival, let hope arise. Death is overcome. You've already won. Oh God of revival, God of revival. So the God of revival.
of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble. I hear the chains hit the ground. God of revival, pour it out. You pour it out. Come awaken your people. Come awaken the city. God of revival, pour it out. You pour it out. Every stronghold will crumble. I hear the chains hit the ground. God of revival, pour it out, pour it out. The darkest night, you can light it up. You can light it up. Oh, God of revival, let open eyes. Death is overcome. You already won. Oh, God of revival, the darkest night, you can light it up. You can light it up. Oh, God of revival, let open eyes. Death is overcome. You already won. Oh, God of revival, come awaken. Come awaken your people. Come awaken the city. God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble. I hear the chains hit the ground. God of revival, pour it out, pour it out. Come awaken your people. Come awaken the city. God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble. I hear the chains hit the ground. God of revival, pour it out, pour it out. You're the God of revival. Here, dankie dat U in hierdie tyd mense se harte kom verander, mense se harte en se lewens kom aanraak, Vader, en mag ons sien hoe ons stad en ons nasie in hierdie wêreld, Vader, geïmpakteer word deur U liefde. Here, You are the God of revival, the God of so much more. En Here, ons kies om ons lewens te belyn daarmee in Jesus naam. Amen. Amen. Ek wil jou herinner dat ons vanaand ook 'n aanddiens het en dit is 6 uur op ons YouTube kanaal. Gaan sommer nou en gaan subscribe op ons YouTube kanaal. Sit hom sommer waiting en ons sien jou vanaand aanlyn. Donderdag aand die 21ste 7 uur het ons hemelvaartdiens waar ons 'n spesiale tyd van aanbidding en ook van woord gaan hê. So skakel gerus saam met ons in. Deel dit nou al met jou vriende en familie. Ek weet nie van jou nie, maar dit is vir my so lekker om steeds in hierdie seisoen te kan groei en 'n belegging te maak in my geestelike journey saam met die Here. So ek wil jou nooi, bly sommer aanlyn, kyk na al die bedieningsgeleenthede wat ons aanlyn beskikbaar het en word deel daarvan. Dit was so lekker om vanmôre tyd saam met jou te spandeer. Totsiens.